Hartlik welkom by Op die Tafel. Die wonderlike belofte van iets wat oud is, wat weer nuut kan word, is altyd lekker om na te kyk. 'n Baie spesiale vriendin van ons het hierdie vermoë om 'n ou meublement te vat, dit mooi te maak en dit baie duursaam te laat lyk. En dan is dit ook duur as jy dit sou moet gaan koop. Maar dit is presies wat Jesus met my en jou gemaak het. En ek lees vir jou uit 2 Korintiërs 5, 'n baie mooi skrifgedeelte om hierdie saak te beklemtoon. 'n Ou mens wat nuut word in Christus. Iemand wat in Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening toevertrou. Hierdie skrifgedeelte praat van die transformerende krag van God in ons lewe. Dit is iets wat God kom doen. Hy kom herskep, hy kom maak nuut. Dit wat lelik was, wat vuil was, wat ons gemaak het, nie meer die heerlikheid van God afwys teenoor mense rondom ons. Kom God en hy sê, ek maak jou nuut, ek maak jou oor, ek maak jou skoon. Ek gee dat daar in jou 'n refleksie sal wees van dit wat Jesus in jou wil wees. Dit beteken, ek het 'n nuwe manier van leef. Ek het 'n nuwe plan wat opstaan. Ek begin te doen dit wat God van my vra. Maar dan sê hierdie skrifgedeelte ook, dit gee aan ons die bediening van die versoening. En dit is wanneer mense rondom ons agterkom. Ek het by Jesus uitgekom. My lewe is verander, want Jesus het deel kom word daarvan. Ek wil jou vandag vra, dat die impak van Jesus in jou lewe raak gesien sal word ook deur mense rondom jou. Christus het die werk gedoen, hy het jou kom verander. Maar so moet ek en jy ook in 'n lewe lewe van mense rondom ons, dat hulle lewe geïmpakteer word en hulle kan sê, ek kan sien, jy's 'n nuwe mens. So gaan ons meer mense ook by Christus uitkry. Kan ek saam met jou bid? Dankie Vader, vir die feit dat ons weet, U het ons kom nuut maak. 'n Ou mens, 'n nuwe mens kom maak in Christus. En dankie dat ons 'n bediening van versoening ook kan uitleef teenoor mense rondom ons. Seën ons in hierdie dag, in Jesus naam. Amen. 'n Mooi dag. Totsiens.